Vandag is Woensdag 9 April en ons is die week op reis na Palmsondag, die triomftoglike intog. En ons reflekteer vandag oor 'n esel en nederigheid. Jesus se keuse om in esel Jerusalem toe binne te gaan was 'n kragtige simbool van nederigheid. 'n Tyd van oorlogwaans en vertoon het hy met vrede en eenvoud gekom en dit so verkies. Dit daag ons uit om ons eie trots te konfronteer en sy voorbeeld na te volg. Kyk wat sê Sagaria 9 vers 9. Jubel, Sion, juig, Jerusalem. Jou koning sal na jou toe kom. Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op 'n hingsvol van 'n donkie. Hierdie profesie vervul op Palmsondag wys Jesus as die vredevors. Die esel dra 'n koning, maar bly onopvallend. So ook word ons geroep om Jesus te dra sonder om onsself te verhef. Palmsondag is 'n uitnodiging tot 'n lewe van diens, nie aansien nie. Mag ons vandag Jesus se nederigheid omhels en ons lewens in sy diens stel, soos die esel wat hom gedra het. Een van die wyshede van die woestynvaders sê die volgende: Vlug weg van die eer van mense, want dit is 'n strik vir die siel. Jy sien, Jesus se intog op 'n esel was nie net vir vertoon nie, maar vir waarheid. Ons word herinner dat ware krag in stilte en ootmoed lê. Kom ons bid saam. Here, laat my U dien in eenvoud en my hart reinig van die begeerte na lof. Maak my minder sodat U meer kan wees in my. Amen.